Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te praat oor hoop in die donkerste nag, tye wanneer dit sleg gaan, slegter gaan. Hoe kry ek hoop by God en in God? Hoor wat sê vandag se skrif, 1 Johannes 5 vers 13. Hy sê ek skryf hierdie dinge aan julle sodat julle met die wete kan leef dat julle nou reeds deel het aan die ewige lewe. Julle wat aanhou glo in die persoon van die Seun van God. Dit is die vrymoedigheid wat ons voor God het. Dat wat ons ook al hom vra volgens sy wil, hy na ons sal luister. Hierdie groot woorde. Hier's die wete wat jy moet hê. Jy het alreeds deel aan die ewige lewe as jy deel het aan die Seun Jesus. Dit moet al klaar vir jou hoop gee. Dat maak nie saak wat met my uiterlik fisies tydelik gebeur nie, ek het reeds deel aan die ewige lewe. Ek dink baie, wat doen dit aan jou boldness, jou confidence? Want hy sê hier, nou het ons vrymoedigheid om te bid en goed vir God te vra. Jy sien mense wat sonder hoop is, hulle vra net, Here gee my werk, Here red my, of Here help my, Here. Dit is net so tydelike vraagie, wat van as jy met hoop leef, vra jy big picture things. Jy vra, Here, omdat ek soveel hoop het, Here, gee my dat ek 'n stem het, 'n bydraes, dat ek positief is. Here, gee my dat ek mense beïnvloed, dat ek mense saam met my vat, nie down the dumps nie, up in the heavens. Ek bedoel, jy het confidence omdat jy reeds die ewige lewe het. En hierdie aardse tydelike probleme, jy leef met 'n roeping. Jy weet van lig juis in duisternis. Jy weet van hoop juis in moeilike tye, so jy leef met 'n vrymoedigheid van groot boldness, omdat jy reeds die ewige lewe het. Kom ons bid en sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, as ons vashou aan die Seun, sê die skrif het ons reeds deel aan die ewige lewe. Here, hierdie aarde, hierdie tydelike probleme, kan niks aan my doen nie. Ek het reeds deel aan die ewige lewe. Daarom kan ek vreesloos leef. En saam met vreesloosheid kom boldness. Daarom kan ek mense nooi. Dien my God. Leef vir Jesus. Maak jou saak reg met hom. Want hy is die hoop in hierdie donker tyd. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons met soveel hoop, soveel boldness en confidence Jesus kan verkondig in hierdie tye. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi. Volg saam met ons ons dienste, op Facebook, streaming, of op die TV, SABC2, Sondag 11 uur, volg het saam met ons en groei saam met ons in hoop. Goed gaan, sien jou weer.